Ek praat met Gerard Erasmus, die Eagles kaptein. Gerard, baie geluk met julle oorwinning van beide die 220 en die eendag reeks. Jy is vandag as bowler van die reeks aangewys. En Nicole Lofty-Eaton was die bowler. Craig Williams was die bowler van die wedstrijd vandag gewees. Gerard, vertel ons een bietjie meer van die Eagles se sukses en seges in die T20 en die eendag wedstrijde. Ja, ons het natuurlijk geweet dat die Suid-Afrikaanse span wat gestuur word is een baie goeie span. Ons het geweet dat hulle gaan ons toets op baie vlakke. En ons moest reg wees daarvoor. Beide in ons koppe en ook technisch. En ek dink ons het baie goeie vertonings gelever in die T20 en in die 50 over games. En ja, ek is baie trots vanavond, soos ek hier staan as kaptein, om hierdie span te gelei het. Ja, dit was een lang toer en het was nogal trainerend en ek moet sê, manne is maar moeg vanavond beide in hulle lywe en in hulle koppe. So ja, natuurlijk baie rewarding as ek het so kan noem. Ja, as ek cricketkaptein kan ek eigenlijk vir meer vraag van my spelers. Jy manne het hand opgesteek wanneer hy al druk was. Dit is wanneer een man wil goed speel, is as hy al bietjie onder druk is. En beide die Uganda Tour en nou die SA Emerging Tour het die manne ons baie diep gevat en ons het uitgekom en dit is vir my baie lekker. Gerard, jy het vanoggend die opskiet van die munt gewen, hè? Yes. En anders as die ander daar besluit om eerste te kolf. Ja, ons het natuurlijk besluit om eerste te kolf. Het was maar om te ewe, maar ek moet sê, daar was nou 3 wedstrijde op die selle blad, soos het my het gevoel, dalk is die bokant een bietjie, dalk is het, ja, dalk is die blad een bietjie rof, so dalk kan ons my eerste loopjes op die boord sit en dan die druk op hulle sit, en ons het dit gedoen. Hulle het op die einde daar gekom met een lekker poging in ons totaal, en toe een paar manne in is, dus het bietjie moeilik om teenstand te lever, en die bowlers het so bietjie druk gevoel, maar soos ek sê, as ons onder druk speel, en voel het vir my die manne kom in die bokant uit elke nou in meerderheid van die tyd, so dit as kaptein is vir my baie groot beloning en een groot positieve ding van die laaste 2 toere. Dit is baie belangrik om onder die druk te kan speel teen kwaliteit competitie. Gerrit, julle het nou gewys dat julle kan chase, as ek nou die Engelse woord kan gebruik, en dat julle baie groot wenteken kan opstel. 339 moes Suid-Afrika vandag aangeteken het om te wen. En julle het hulle uitgebal as ek reg is. Ek het nou ongelukkig laaste paar balle verloor. Ek moes skarrel om by julle te kom met die prysuitdeling. Sê vir my, was dit 'n proefneming toe julle besluit het om eerste te kolf of so sê? Ag nee, nie eintlik 'n proefneming nie. Ons het maar elke wedstrijd gekyk om net die beste besluit te maak en die wedstrijd te wen. Soos het uitgeloop het in beide die Uganda series en in die SA Emerging series, nou het ons 'n paar keer eerste gekolf en 'n paar keer tweede gekolf, en dit was maar van die toestande wat het bepaal het. So ja, dit is soos jy sê, dit is al twee aan 'n type skill om te kan doen, is om 'n total te kan opsit en om ene te kan defend. So baie bly dat ons in allerlei maniere gechallenge is hierdie 2 toere. En dit maak jou 'n geronde span, so dit is baie goed vir ons. Gerrit, laaste maar nie minst nie, julle ouens sê, ek neem aan geweldig baie geleer, ondervinding opgedoen, golf gewys en met die bal in die hand in hierdie laaste 6 wedstrijde. Wat is die pad vorentoe vanaf na die wêreldbeker toe? Ja, so die COVID wêreld maak het maar bietjie onseker. Ons volgende wedstrijde wat geskeduleer is vir Skotland in Julie, en dit is 50 over wedstrijde. Natuurlik baie belangrik, dit bepaal ons wêreldranking, so te sê, in die eendag reeks, in die ODI Championship Division 2. So daai is maar ook aan die einde van die dag waar ons brood en botter lê, en 50 over cricket is vir ons baie belangrik. Ja, die volgende 2 maande sal ons voorberei vir dit. Ek weet, ons het nou 'n week of 2 af,
net een beetje weer te kan herstel en so aan die lywe en die koppe. En dan sal ons weer voorbereid vir dit en hopelijk as dit kan afkom, ja, dan kan ons weer 50 over cricket klomp van dit speel. Ja, verder is ek nie so heel seker direct voor die wereldbeker wat ons het. Ek weet ons het een home series ook. Ons sien definitief baie uit vir die Oktober wereldbeker. Ja, soos het maar mag afloop, ons is maar afhankelijk van die COVID wereld op die oomblik en die goeders verander hier en daar, maar soos ek ons africhter Pierre Brein ken, hy is op het, hy brein nie half voor vir enige iets nie, so ons sal vir elke series reg wees en vir die wereldbeker nie te min ook reg wees, as ons onder die man is, ek is seker daarvan. Ja, die ICC se World Cricket League 2, dit is waar reeds waarvoor julle Ierland toe gaan. Skotland, ja. Skotland, ja. En Namibie is tans 19e, 18e? Ja, in die wereld. En op die ODI Division 2 tabel is ons, ek dink ons is 4de. Die klomp lande het hulle hele paar van, een paar meer wedstrijde as ons gespeel. Ons het uit 7 wedstrijde 4 wenne. So ons is in die mix daar en natuurlijk as ons top 3 eindig daar, dan sit een baie goeie beloning om in die divisie te bly in die wereld cricket en natuurlijk ook monetaire goeie beloning wat dan nou goed is vir cricket Namibie en cricket Namibie en so as nationale span wil ons die development van cricket Namibie inspireer en natuurlijk kort ons maar die inkomste, nie net van sponsors af, maar van wereld cricket en ja, dit hang maar baie van ons af om goed te speel vir ons land om een goeie ranking te en vir ons toekomstige sterre om te kan cricket in die land. Gerard, baie geluk met die julle beide seges in die Castle Lake op die 2-1 en die 1-dag reeks. En ek glo ons publiek en die republikeinleser stemme 100% saam. Baie dankie. Dankie Gerard. Asai. Thanks.